Hallo julle, ek is besig om reg te maak. Ek gaan 'n bietjie probeer om 'n 21 km te hardloop. Nou, ek het klaar my gesig geprep. Sal ek sê, moisturizer opgesit. Nou ek het hierdie gekoop by Foschini. Nou ek het 'n paar goedjies gekry. Dit is die Colors Ltd, dis die Even Tone Day Cream en dan die Even Tone nagroom. Nou ek het klaar opgesit en alles. Ek gaan nou net my onderlaag opsit en vir die onderlaag wat ek gaan gebruik vandag is Lancome se. Nou hierdie is die beste onderlaag wat jy kan gebruik om te keer vir sweet en sulke tipe van goed. So ek gaan dit aansit vir vandag. So. Want ek gaan nou 21 km hardloop, so dit is net om 'n bietjie van die vlekkies en goed toe te maak. Verskoon hierdie haartjies hierso wat so 'n bietjie staan soos wat hulle wil vanoggend. Ek het ook 'n lekker puisie hier. Ek gaan nou kyk of ek dit kan toemaak. Nou hier is net 'n gewone make-up videoetjie wat ek gebruik as wat ek aansit as ek draf. Eyebrows gebruik ek Revlon se Infallible Brows. Dit lyk so. En dit is die kleur Light Brunette. And then I use my favorite eyebrow with eyebrow gel to keep the eyebrows just where it should be. Just do this. I also, the color that I'm using is brownie brows. I've already ate a toast bread and a cup of black coffee with just one sugar. Then just a little bit of mascara, and I'm using Essence Lash Princess. This is also a very good mascara. Look how define it makes my eyebrushes. Eyebrows. Sorry. Our driver, Nikki, halts the train. And I don't have false lashes for when I run. My running watch is the Garmin 170. Very nice watch. Perfume I use is my all-time favorite, Hoity Toity. Ja, wat? Op ons on our way to running. Daar kom my vrou en my swaer. Hulle doen die 21 kilos vandag. Ampor, Swar, Ampor, yay. Videos, I think videos are better. Then we take videos and then, yeah, we work. Okay. What's up? Say hi. Hallo. Oh,